Goeiedag en baie welkom by Stellenbosch Gemeente se Hemelvaart refleksie van vandag op hierdie doodgewone donderdag. Waar ons vir 'n oomblik wil stop om die wonder van hierdie dag, die Hemelvaartdag, en daarom ook van elke ander dag net weer vir 'n oomblik saam met mekaar te onthou. So ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik uit die geskarrel van hierdie doodgewone dag vir 'n oomblik net miskien in 'n ander bewustheid te kom deur hierdie gedig van Mary Oliver wat ek graag vir ons wil lees. The Gift van Mary Oliver. Be still, my soul, and steadfast. Earth and heaven, both are still watching, though time is draining from the clock. And your walk, that was confident and quick, has become slow. So, be slow if you must, but let the heart still play its true part. Love still as once you loved deeply and without patience. Let God and the world know you are grateful that the gift has been given. Ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik net eers in jou eie lewe bewus te word van die gift, soos wat sy dit noem, die gift van asem, van lewe, van vroeg en van vuur, van soek en van vind, van wonder en van weet, van sien, van proe, van hoor, van voel. En glimlag gesig van dankbaarheid vir die uitdagende wonder wat ons die lewe noem. Raak net eers bewus van die geskenk van hierdie dag en elke ander dag. En dan kom sy met hierdie dringende vraag wat sy vir haarself al vra hier, wat ons aflei as sy nou al bietjie ouer is en so bietjie stadiger deur die lewe gaan, wat sy vir haarself vra, hoe sal jy dan nou vir God en die wêreld laat weet dat jy die geskenk ontvang het, dat jy dankbaar is vir wat jy ontvang het. En die manier wat sy sê, love still as once you loved deeply and without patience. Met ander woorde, met 'n dringendheid moet jy diep lief hê, die lewe, die mense en elke oomblik daarvan. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir hierdie dag en dat ons nou vir 'n oomblik mag stop om in 'n groter bewussyn onsself en die lewe te aanskou. Ons dankie dat ons U mag ken, dat U 'n mens geword het, onder ons kom woon het, dat U vir ons baie duidelik die weg kom wys het deur stories wat U vertel het, vir ons 'n nuwe verbeelding wil kom gee het. En Here Jesus, dat U dan opgestaan het uit die dood om te bevestig dat U inderdaad die koning is, wat ons kan volg met vrymoedigheid. En Here, dan, as ons uit die chaos van ons lewens en van die wêreld vandag na U toe kom, dan wil ons eintlik maar sê, ons wens dat U nie weggegaan het nie. Ons wens dat U in plaas daarvan om die Gees vir ons te stuur en deur ons U koninkryk te laat kom, dat U maar eerder self moes bly om alles heel te maak. So ons kom vandag met al ons dankbaarheid vir die wonder van die lewe, maar ons kom ook, Here, wat ons soms oorweldig voel deur hoe die wêreld en ons lewens lyk. Dankie dat U vir ons die belofte gee, dat U met ons is, elke dag, tot die vol word van die wêreld met U teenwoordigheid. Amen. Ek wil jou uitnooi om saam met my te lees Lukas se vertelling daar in Handelinge 1 vers 1 tot 11. Ons lees gewoonlik op Hemelvaart net so 3 van daai verse, maar ek het gedink ons moet 'n slag die hele gedeelte lees. Lukas skryf soos in sy evangelie vir Theophilus, en hier gaan hy nou so half met sy tweede deel, die volgende skanier oomblik van die volgende hoofstuk, is dit wat hy hier skryf. My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart.
Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe of die geskenk, die gift wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer bymekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Ons lees net tot daar. As jy vandag 'n baie duidelike, mooi uiteensetting en verklaring van hemelvaart soek, 'n goeie teologie van hemelvaart, dan wil ek jou regtig uitnooi, want dit is vir ons een van die groot misteries, bly die hemelvaart van God. Bly vir ons iets moeilik om 'n greep op te kry. Dan wil ek jou uitnooi om regtig met vrymoedigheid na die vorige 4 jaar van Stellenbosch gemeente se hemelvaart opnames op hierdie YouTube kanaal, om daarna te gaan kyk. Ek dink regtig daar is goeie, duidelike verklaringe, maar ek wil vandag eerder nie jou met hierdie inligting oorlaai nie, maar jou regtig eerder net help om 'n paar kernwaarhede van wat die hemelvaart beteken, om dit eenvoudig net in jou lyf op 'n manier te onthou. Die metafoor wat ek wil misbruik is ons almal se verkiesingsverlange hier in Mei maand met al die plakate op die lamppale. En jy kan ontspan, ek gaan nie politiek preek nie, al sou ek graag wou dalk met tye, kan jy ontspan, ek gebruik dit eenvoudig as 'n metafoor. So ons slaan ons oë op na die lamppaal beloftes van verlossing. Uit verlange na heelheid staar ons na hierdie galery van oorvriendelike gesigte en oorvereenvoudige slagspreuke. En ons wonder na 30 jaar van effens teleurgestelde hoop wat ons gehad het. Wil ons half uitroep, waar sal ons hulp vandaan kom, terwyl ons na hierdie galery van verkiesingsbeloftes en plakate en oorvriendelike gesigte kyk. Elke plakkaat, gesig en belofte is 'n magneetveld met aantrekking vir sommige, maar daarom ook dadelik natuurlik die afstootlike vir ander. Dit bly die uitdaging van die gepolariseerdheid van die wêreld, maar ook van ons dierbare Suid-Afrika. So meeste Suid-Afrikaners met wie ek gesels, en na wie ek luister, selfs die wat die huidige regering ondersteun, verlang dat dinge in ons land anders kan lyk. Verlang dat ons regering en die manier van ons regering en die kultuur van ons regering, dat dit eenvoudig kan verander, ongeag watter party dit is, dat dit anders, gesonder, beter, heeler, watter woord ook al jy kies, dat dit anders sal lyk. So kom ons veronderstel vir 'n oomblik dat hierdie verlange van ons almal dan ontmoet word. Dat daar inderdaad na 29 Mei 'n regeringsverandering in Suid-Afrika gaan kom, ongeag watter party dit ook al nou is, selfs die huidige party maak nie saak nie. Maar daar kom 'n verandering in ons regering, in die
aard, in die styl, in die fokus van ons regering kom daar 'n verandering. En dan wonder ek, hoe dink jy, wat moet verander? Hoe moet hierdie nuwe regering dan wees? Wat moet hierdie nuwe regering op fokus en aan aandag gee? En wat moet hulle spesifiek doen? En hoe moet hulle dit doen? En ek hoop dat jy sommer dadelik 'n hele string goeters kan noem van wat jy dink in ons land se regering moet verander, omdat jy gereeld daaroor bid en hulle daarom sommer hier in jou gedagtes is. So klaar met die metafoor, julle is nou in hom in. Lank voor daar lamppale was, stap pelgrims deur die Judeese woestyn 'n paar keer elke jaar op pad Jerusalem toe, na die tempel toe. Na die tempel wat Salomo gebou het en wat God in die gestalte van 'n wolkkolom kom volmaak het. Daardie selfde wolk wat die manna vir Israel in die woestyn gegee het. Daardie selfde wolk wat hulle begelei het deur die woestyn. Daardie selfde wolk waarin Moses die grondwet van God se lewe saam met sy volk ontvang het. Daai selfde wolk wat die tabernakel kom volmaak het, kom vul die tempel. Die pelgrims is op pad na hierdie tempel toe, om een of ander onthou fees te gaan vier en waarskynlik om een of ander offer te gaan bring. Maar dan uit die lied wat hierdie pelgrims sing op pad na die tempel toe, hoor ons, hulle sing hierdie lied soos dat hulle by die berge verbystap op pad na die tempel toe, en dan hoor ons dat hulle ook half moedeloos is, dat hulle hulp nodig het, dat hulle ook verlang dat hulle realiteit anderster kan lyk, en dan sing hulle, terwyl hulle op pad is, die bekende Psalm 121, ek gaan hier die eerste 2 verse lees, ek slaan my oë op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Antieke mense het geglo, die gode woon op die hoë plekke, in die berge, ons sien baie daarvan in die Ou Testament, op verskillende plekke. En die pelgrims staar na hierdie galery van gode, van hulle buurvolke. En hulle vra, maar waar sal ons hulp vandaan kom? En dan herinner hulle self, dat terwyl hulle so opkyk, maar waar gaan ons hulp kry? Waar gaan ons verlossing vandaan kom? Wie gaan ons nou help in die lewe maak soos wat ons dit wil hê? Dan herinner hulle self om by die berge verby te kyk, op pad na die tempel toe, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En dan fokus die lied deurlopend op die beskerming wat God gee. En hulle onthou in hierdie lied dat God is anders as die klomp wispelturige gode van die volke rondom hulle. Van al hierdie gode wat hulle soms oorwonder, dat God is anders as hierdie wispelturigheid. Hy sluimer nie in nie en hy slaap nie. Hy hoef nie wakker gemaak te word tot aksie nie. God is met hulle, ook in sy beskerming. Jy het nooit geweet of jy dalk vir die gode moet pas op vandag nie. Jy was nooit seker hoe lyk die verhouding met hulle vandag nie. Met God is die beskerming, die sekerheid van sy karakter, die vastigheid, die teenwoordigheid, bly hierdie konstante, tel ons in die Psalm op. So vandag by die hemelvaart, hier in ons verlange, dat die heerskappy in ons land en zeer sekerlik ook op 'n klomp plekke in die wêreld anders kan lyk. Onthou ons eenvoudig dat die hemelvaart is Jesus se troonbestuiging, die Ascension Day, soos wat die Engelse dit noem, kom sê dit baie duidelik en mooi. Dit gaan uiteindelik oor sy troonbestuiging as koning, dat hy nou die regeerder is. Jesus het sy vreemde, wonderlike, lewegewende grondwet, het hy kom bekend maak, daar in Matteus 5-7, kom gee hy by die bergpredikasie, kom gee hy die grondwet van sy koninkryk. En dan kom gee hy 'n simboliese voorsmaak, baie duidelik, onbetwisbaar, kom gee hy uiteindelik 'n simboliese voorsmaak van
hoe hierdie koninkryk lyk wanneer hy dit demonstreer deur siekes gesond te maak, verwerptes en weerloses te omhels, storms stil te maak, deur die ongeregtigheid en wanbalans wat daar was in die samelewing en in politieke en ekonomiese sisteme, deur dit uit te daag, deur uiteindelik die valsheid van sekere leiers te ontbloot, deur stories te vertel wat mense 'n nuwe verbeelding kom gee van iets anders is moontlik. En toe, na hy hierdie grondwet lyf kom gee het hy uiteindelik gewys hoe die pynlike veldtog na nuwe lewe, die verkiesingskampanje na nuwe lewe uiteindelik werklik lyk. En wanneer almal soos die Emmausgangers teleurgesteld weggedraai en sê, ja nee, dit was net mooi verkiesingswoordjies, dan staan hy op uit die dood en word hierdie vertellingsdade weg wat hy kom wys het, word dit uiteindelik bevestig as die waarheid. En dat hy inderdaad die koning is, op wie almal nog altyd wag. Nou, op Hemelvaartdag, nou kom die wolk en hy neem eenvoudig hierdie wolk waarin ons God op soveel plekke al sien verskyn het, opdaag het, dat hierdie wolk neem hom weg, neem hom op. So hy word opgeneem, nie in die uitspansel nie, die ander woord wat ons met hemel vertaal nie. Hy word uiteindelik opgeneem in die troonkamer, in die heerskappy sentrum van die heelal van God, word hy in opgeneem. En daarom onthou ons, dat sy heerskappy net hier is. Dat geloof die oë is, waarmee ons sy heerskappy, sy manier, sy grondwet, sy teenwoordigheid, uiteindelik raak sien. En onthou ons, dat ons binne in elke heerskappy, eintlik binne in sy heerskappy leef en ons daardeur moet laat lei. Ons onthou wanneer ons eie aan ons aard soos kinders en kiesers met gevoude handjies vra, Here, is dit nou die tyd dat hy alles gaan kom regryk soos wat ons dit wil hê, nes die disippels, dat hy vandag ook vir ons sê, wanneer alles uiteindelik heel gaan wees, dit weet God. Julle hoef nie daaroor begaan te wees nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my bekendmakers en implementeerders wees van my heerskappy. En dis belangrik, dink ek, dat ons dit moet hoor. Ek dink ons moet dit hoor wanneer dit gaan oor ons land se regering, wanneer dit gaan oor enige vorm van leierskap, maar ek dink ons het dit veral nodig om te hoor, as dit gaan oor ons belydenis, dat Jesus is koning, dat ons is die bekendmakers en die implementeerders. Ons sien dit daar in Lukas 10 so duidelik, as Jesus sê, maar die sleutels van die koninkryk is in ons hande. Dat ons mense moet vryspreek, dat ons mense moet teregwys, moeilike gedagte daai. So daarom kom skud die engele, die mans in wit klere, ons ook vandag, uit ons passiewe hemelse verlange met die belofte. Die finale heelheid is op pad. Al neem dit ook 'n ewigheid, voel dit vir ons, toe, kom nou van die berg af, want daar is 'n koninkryk wat moet kom. Daar is 'n nuwe moontlikheid wat besig is om te ontvou, en God wil dit deur sy gees, deur julle laat gebeur. Love deeply and without patience, sê Mary Oliver, beskryf sy dit. Ons sou verkies dat Jesus eerder self fisies net hier gebly het en alles kom heel maak het soos wat ons dit graag wil hê. En ons voel veral so wanneer ons oorweldig voel. Maar dit is nie hoe God is nie. As ek mooi daaroor dink, is dit nie hoe enige goeie ouer of pa of leier of regeerder is nie. Hy nooi ons om deel te wees van hierdie herskepping wat soms so moeilik is. Soos die pelgrims het ons ook liedere nodig. Soos die pelgrims wat ook soms verstar raak in hierdie galery van moontlikhede waarin ons dalk verlossing soek, en dink hierdie gaan ons nou help.
het ons ook liedere nodig om ons te help om te onthou wie ons is en wie sin ons is. En daarom is dit so wonderlik dat Helene Burger en Stefan Kloete hier van ons gemeente, dat hulle vandag 'n opname van 'n lied vrystel wat hulle rukkie terug saam geskryf het. Ons is regtig so dankbaar vir hulle gawes, vir die gift wat hulle vir ons as 'n gemeente is, en ook vir soveel ander buite ons gemeente. En dat hierdie woorde wat hulle vir ons sing en vir ons geskryf het, wat 'n baie goeie opsomming is van die essensie, dink ek, van hemelvaart, dat hierdie woorde inderdaad deur hulle hele lewe op 'n manier ook sigbaar word. So ek wil jou uitnooi, word geïnspireer, word opgeroep, word meegevoer van die berg af, vanuit jou verslae gevoel van wat kan ek dan nou doen? En kom luister na hierdie lied saam en vra jouself af, waartoe roep, beweeg die Gees jou vandag? Kom ons luister hierna. Op die strand saam geëet, by die huis gekuier. Daar is geen twyfel dat jy leef, die glimlach die getuie. Hier is ons weer by mekaar, vertel ons van die Gees. Ons het gesien, ons het ervaar, hy sal altyd by ons wees. Here Jesus, waarlik opgestaan. Here Jesus, heilig is die naam. Saam sal ons van God getuig, saam sal ons sy hart gaan wys, saam gaan ons die wêreld in, saam die nuwe lewe bring. 'n Laaste keer weer by mekaar, ons hang aan elke woord. Stories van die koninkryk wat elke hart moet hoor. Wolke het die toegevou, soos mis voor son verdwyn. Waarna staan en kyk ons nou, die Gees kom roep ons uit. Here Jesus, het waarlik opgevaar. Here Jesus, heilig is die naam. Here Jesus, het waarlik opgevaar. Here Jesus, heilig is die naam. Saam sal ons van God getuig, saam sal ons sy hart gaan wys, saam gaan ons die wêreld in, saam die nuwe lewe bring. Saam sal ons van God getuig, saam sal ons sy hart gaan wys, saam gaan ons die wêreld in, saam die nuwe lewe bring. Daarom kies ons elke dag u hart, u Gees, om saam met u weer op te staan, u voete hier te wees. Daarom kies ons elke dag u hart, u Gees, om saam met u weer op te staan, u voete hier te wees. Saam sal ons van God getuig, saam sal ons sy hart gaan wys, saam gaan ons die wêreld in, saam die nuwe lewe bring. Saam sal ons van God getuig, saam sal ons sy hart gaan wys, saam gaan ons die wêreld in, saam die nuwe lewe
Mag hierdie lied sommer in jou gedagtes draal die heeltyd, mag dit jou inspireer en meevoer om God se koninkryk in elke realiteit ook in jouself te soek en om dit eenvoudig dan te gaan leef. Paulus skryf in Efesiërs 10, die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het bo alle hemelruimtes uit om alles met sy teenwoordigheid te vul. Mag die drie-enige God jou vul met sy lewe, met sy regering, met sy beskerming, met sy inspirasie en mag God sy koninkryk laat kom in jou en deur jou. Mag jy 'n goeie hemelvaartdag hê. Goed gaan.